Goeiedag. Ons is die raadslede van die wyke wat geaffekteer word hier in Midvaal, wyk 3, wyk 14, wyk 13 en wyk 2. Ons staan hier op die grens van Midvaal en Emfuleni by hierdie verskriklike gemors binne in Emfuleni se grense wat Midvaal nie aan mag werk nie. Ongelukkig het Midvaal geen insae in hierdie ongelooflike gemors wat julle hier agter ons sien nie. Please, people, come and support our petition this weekend and for the next 2 weeks so that we can get to Mfuleni to help us to get rid of this mess. Slomy, I've written to the Department of Forestry and Fisheries twice. I have got letters back from them. They said they will speak to Mfuleni, and that was in February, and so far we've had nothing back from Mfuleni on their side. So that's why we're doing this petition, because we want to send the signatures to the MEC of Gauteng to show him how important and we are serious about this. Net gou 'n bietjie inligting oor wat hier aangaan. Hier reg agter ons het ons Blouvfontein. Blouvfontein is ingevoerde karnivore. Dit is iets wat regtig 'n moet sien wees. Hierdie goed gaan dood op 'n daaglikse basis. Hier agter Dannestein het hy bokke. Bokke wat in die wild voorkom, maar wat nie kan oorleef as gevolg van hierdie besoedeling wat agter ons plaasvind nie. Wat vir my baie baie sleg is. Ek het gister 'n paar mense besoek in Rofdien, mense, vriende van my wat kroniese asma probleme het. Die probleem is nie nou vir ons ouer mense. Die probleem is oor 10 jaar van nou af. Wat is die effek op ons kinders? Wat gaan plaasvind oor 10 jaar van nou af? Dan gaan ons nie meer daar wees nie. Dan gaan ons kinders sit met kroniese probleme permanent in hospitaal. Wanneer hulle 20 en 30 jaar is, gaan hulle nie meer longe oor hê nie. Ons vra julle, kom ons ondersteun ons petisie. Hierdie ding moet aangespreek word. Ek sê vir jou baie baie dankie. Geseënd vir julle. Kom ondersteun die DA se petisie hierdie naweek. Baie dankie.